Baie welkom by Wolbos Stories. Die storie wat ek jou nou gaan vertel, leer ons dat ons moet lief wees vir al ons maatjies. Dit maak nie saak hoe hulle lyk nie, want Jesus het ons almal dieselfde gemaak en hy het ons ewe lief. Hierdie storie se naam is Die Stout Boeties van Haasvallei. Mooi luister en mooi kyk na die prentjies. En nou, vra Hartman weer, toe Janneman Muis uit asem by sy huis aankom. Die hase, kry Janneman Muis dit uit. Hase? Laat ek raai. Dis seker weer daardie twee stout haasboeties wat moeilikheid maak, né? Hansie en Henry Haas is twee boeties wat deur die hele woelbos bekend is vir hulle stout streke. Hulle het net gister oom Uil se brul weggesteek. Dit was Pietman Perd wat toevallig op hulle afgekom het net toe hulle die brul in Mildred Mol se gat wou gooi. Nou lyk dit vir Hartman Beer of dit Janneman Muis is wat onder hulle streke moet deurloop. Stadig, Janneman Muis, vertel my wat gebeur het. Miskien kan ek help, sê Hartman Beer en hy gaan sit op 'n klip om te luister. Ek was op pad na die eikeboom waar oom Uil vandag stories vertel en besluit om kort pad te vat deur Haasvallei. Daar by die hek, net voor jy Haasvallei binnegaan, lê 'n groot klip in die pad. Op die klip sit die twee haasboeties en hulle wys dat ek moet stop. Hansie Haas sê toe ek moet omdraai, want net hase mag van nou af deur Haasvallei stap. Hendry het net vir my gelag en gesê dat ek eers haasore en 'n wolstert iewers moet kry voordat ek my voet in Haasvallei mag sit. Verbeel jou net hoe sal ek lyk met lang ore en 'n kort stert. Ag, hulle is laf, sê Hartman Beer. Ek wonder of hulle pappa Hendrik Haas weet wat sy seuns hier in Woelbos aanvang. Miskien moet ek so bietjie met hom gaan gesels. Hartman Beer stap tot by die klip waar die haasboeties in die son lê en bak. Nee, wag so bietjie, Hartman Beer. Jy kan nie sommer so deur Haasvallei stap nie. So, dis waar wat Janneman Muis my vertel. Ja, dis reg, Hartman Beer. Net hase mag van nou af hier verbygaan en jy is nie 'n haas nie. Haasvallei is deel van Woelbos en in Woelbos is almal welkom. Dit maak nie saak hoe jy lyk nie, sê Hartman Beer en hy sommer vies vir die haasboetie se lawwigheid. Hartman Beer het nooit kans gekry om met Hendrik Haas te praat nie, maar in sy agterkop het hy aan 'n plan begin dink om hierdie haasboeties 'n les te leer. Die uitnodigingskaartjies was rooi met geel en blou ballonne. Almal was baie opgewonde oor die partytjie by die dam. Almal behalwe die haasfamilie, want hulle was nie genooi nie. Dit was natuurlik deel van Hartman Beer se plan om die haasboeties 'n les te leer. Julle sien, die twee haasboeties swem elke middag 3 uur by die dam. Maar vandag wag daar vir hulle 'n groot verrassing. En was hulle verbaas toe hulle almal by die dam sien partytjie hou en koek eet. "Haai, ons het nie geweet hier's 'n partytjie nie," sê Hansie Haas opgewonde. Maar toe hulle die groot bord by die dam sien, val sy gesig. Daar in groot letters staan geskryf: "Geen hase mag hier swem nie." Maar dis nie reg nie, sê Hendrik Haas terwyl hy nader stap. Die dam is mos almal se? Ja, sê Hartman Beer, en Woelbos is ook almal se. Dit maak nie saak hoe jy lyk nie, of jy 'n haas of 'n beer of 'n muis is nie. Ons is almal deel van Woelbos. Haasvallei behoort nie net aan die hase nie. Julle bly wel almal daar, maar almal mag tog daar deurstap. Ja, sê Hendrik Haas, ek verstaan nou wat jy sê, Hartman Beer, en ek sal met my seuns praat. Daardie middag het almal heerlik saam by die dampartytjie gehou. Haas, hond, kat en beer het soos groot vriende saam gespeel. Is dit nou nie oulik nie? Onthou, ons mag nie lelik wees met ander maatjies nie, selfs al lyk hulle anders as ons. Nou hier is die woorde wat jy in vandag se storie gehoor het. Haas, uil, brul, perd, mol, klip, hek, son, rooi. Ballon, dam en koek. Kom ons leer sommer gou 'n nuwe letter van die alfabet en dit is die letter H. Hy lyk so. Haas begin met die letter H. Hek begin met H en ook huis begin met die letter H. Maar nou moet ek eers gaan. Kom kuier gerus weer in Woelbos, hoor, dan luister ons na nog 'n lekker storie. Totsiens.